Welkom by hierdie leereenheid oor visuele identiteitsontwerp, 'n kernpilaar van handelsmerkbou wat organisasies 'n herkenbare, emosionele en strategiese teenwoordigheid in die mark gee. Visuele identiteitsontwerp skep 'n handelsmerk se visuele taal deur elemente soos logos, kleure en tipografie te gebruik om waardes te kommunikeer, herkenning te bevorder en emosionele verbindings met gehore te bou wat konsekwentheid en 'n onvergeetlike handelsmerkervaring oor alle platforms verseker. Visuele identiteit is die visuele voorstelling van 'n handelsmerk, bestaande uit elemente soos logos, kleure, tipografie en beelde. Dit kommunikeer die handelsmerk se waardes, persoonlikheid en boodskap, wat konsekwente en herkenbare handelsmerkvorming oor verskeie platforms en raakpunte verseker. Visuele identiteitsontwerp skep 'n handelsmerk se visuele taal deur elemente soos logos, kleure en tipografie te gebruik om waardes te kommunikeer, herkenning te bevorder en emosionele verbindings met gehore te bou, wat konsekwentheid en 'n onvergeetlike handelsmerkervaring oor alle platforms verseker. Ten slotte, visuele identiteit, insluitend logo-ontwerp, is noodsaaklik vir handelsmerkherkenning, kommunikasie en diferensiasie. 'N Goed ontwerpte visuele identiteit bevorder konsekwentheid, vertroue en emosionele verbintenis, wat uiteindelik 'n handelsmerk se teenwoordigheid en impak oor verskeie platforms verbeter.